Goeiedag geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Ons is besig met 'n reeks oor jou identiteit in Christus en hierdie is episode 49 in hierdie reeks. En soos ek gister gesê het, vermoed ek ons gaan moontlik in die volgende 2 weke klaarmaak met hierdie reeks, maar ons sal sien. Nou ek het gister 'n sensitiewe saak aangeraak en ek weet daar's onder meeste Christene vandag meer vrae rondom hierdie punt as antwoorde. En dit is wat baie noem die toegelate wil van God. En dit raak veral relevant as ons self of iemand naby aan ons teëspoed beleef, of ons word siek, of iemand sterf dalk. Want dan is meeste mense se reaksie een van twee, of soms al twee. Here, hoekom het U dit toegelaat? Of Here, waar was U? Maar as jy dan sou waag om te sê, maar dis nie God wat jou siek maak, of toelaat dat jy siek word, of toelaat dat teëspoed jou tref nie, of selfs God wat jou doodmaak nie, dan is die go-to reaksie 99 uit die 100 keer, ja maar wat van Job? Nou ek weet daar's mense daar buite wat hand in tand met my sal stry hieroor, en wat nie sal toelaat dat die Bybel hulle siening oor God, of die woord van God verander nie. Maar ek hoop om deur die woord, jou te kan vrymaak vandag van die evangelie van Job. Want ek weet nie van jou nie, maar ek wil eerder die evangelie van die koninkryk van God hoor en glo, as die evangelie van Job. En net so terloops, Jesus self het dit die evangelie van die koninkryk van God genoem. Ek haal net een vers aan, maar daar is baie. Lukas 4 vers 43. Maar hy het vir hulle gesê, en dis Jesus, ek moet aan die ander stede ook die evangelie van die koninkryk van God bring, want daarvoor is ek gestuur. Jesus sê hierself dat hy gestuur is om die evangelie van die koninkryk van God te bring. As dit dan sy missie was, dan moet ons sekerlik uitvind wat behels daardie evangelie, nie Job se nie. Maar kom ons spandeer 'n bietjie tyd by Job en kyk wat kan ons daar uitleer. My heel eerste vraag wanneer die vraag opkom, maar wat van Job, is, okay, jy wil vir Job aanhaal in 'n tyd en dispensasie waarin ons onder 'n nuwe verbond staan, ingestel en gekoop met die bloed van Jesus, 'n beter verbond met beter beloftes, Hebreërs 8 vers 6. Sê my, jy wat vir Job hier wil insleep, onder watter verbond het Job gestaan? Ons moet tog sekerlik appels met appels vergelyk, dan nie? En ek gaan jou vandag bietjie kans gee om hieroor te dink. Jy kan selfs nou ook hierdie boodskap pause en eers weer Job gaan deurlees en dan kom jy terug na my toe en sê vir my van watter verbond maak Job of sy vrou of sy vriende melding in enige van die 42 hoofstukke. Want ek kan jou van een ding verseker. Ons is dalk nie vandag so gesteld op verbonde nie en is seker oor ons so maklik hulle breek, maar die mense in die Bybelse tyd was groot op verbonde. Vir hulle was hulle woord hulle eer, en as jy 'n verbond gesluit het met iemand, is jou naam en jou eer daaraan gekoppel. En maak nie saak wat gebeur nie, jy breek nie 'n verbond nie. En dan soveel meer elke verbond wat God met ons as mens gesluit het. Of wat het Dawid om beroem toe hy Goliat aangevat het? Wat het hom die guts gegee om 'n klippie te gooi na 'n ou wat hom vir breakfast kon doodmaak? God se verbond met hom. Dit is waarop hy gestaan het. In 1 Samuel 17 vers 26 is Dawid se heel eerste opmerking oor Goliat. Want wie is hierdie onbesnede Filistyn, dat hy die slagordes van die lewende God durf uitdaag? Hoekom verwys hy na Goliat as onbesnede? Want die besnydenis was 'n teken van God se verbond met Abraham. En Dawid se heel eerste opmerking oor Goliat is dat hy geen verbond met die lewende God het nie, terwyl Dawid self besny is en dis die teken dra dat hy wel 'n verbond met God het. Daarom het Goliat nie 'n katse kans om hierdie fight te wen nie. Dis hoe Dawid dit sien. Hy het 'n verbond, Goliat het nie. Hoekom praat ek nou oor Dawid terwyl ons eintlik besig is om te praat oor Job? Ek wil jou net wys hoe ernstig en hoe prominent was 'n verbond, en veral 'n verbond met God in daardie tyd. Nou terug by Job. Kon jy al kry waar hulle in een van die 42 hoofstukke melding maak van enige verbond? Noag sin, Abraham sin, Moses sin?
Enige een? Dis reg. Nêrens in hele Job maak enige iemand melding van enige verbond waarop hulle kon staan nie. En hier is iets interessant wat jy dalk nie geweet het nie. Alhoewel Job net voor op 'n psalms in die Bybel geplaas is die slim mense met die dik brille almal dit eens dat Job die oudste geskrewe boek is. Let wel, Job is nie die oudste gebeurtenis nie, Genesis is, die skepping is. Maar Job is geskryf voor Genesis. En Genesis en die ander eerste 5 boeke van die Bybel is deur Moses geskryf. So Job is geskryf voor Moses geleef het. Dis nou net vir interessantheid. My punt is net dat Job onder alle waarskynlikheid onder geen verbond gestaan het nie. Terwyl ek en jy vandag as wedergebore kinders van God onder die nuwe verbond staan met beter beloftes as enige van die vorige verbonde. En een van daardie beloftes is dat daar nou net een middelaar is tussen my en God, en dis Jesus. Ek is gekoop deur sy bloed en ek is oorgebring na sy koninkryk toe. Kyk wat sê Kolossense 1 vers 13. Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het, luister mooi, hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. Ons is nou in Jesus se koninkryk en hier werk dinge anders. En dit werk verseker anders as in Job se tyd. Die vyand kan nie meer kom en maak en breek in my wêreld soos hy wil nie, want ek is oorgebring uit sy mag, uit die mag van die duisternis. Ek is nie meer onder sy mag nie. Hy kan niks aan my doen behalwe om vir my te lieg nie. Ek is nou in Jesus se koninkryk en die vyand is nie meer welkom hier nie. Hy is verslaan en mag nie meer in God se koninkryk inkom, want die hemelse troonkamer is gewas met Jesus se bloed. Maar ons is nou uit tyd vir vandag en ons sal verseker môre verder hieroor gesels. Here, baie dankie vir u woord en dat u woord so duidelik is vir ons. Dankie dat u woord kragtig is en lewendig is en vandag nog die krag het om lewe in ons lewens in te spreek. En dankie dat u waarheid vas staan deur al die eeue heen. Dankie dat ons u woord kan vertrou en ons vertrou ook dat u woord vandag kom en ou doktrines van mense en oordragte van mense kom losmaak en die waarhede van u woord kom vasmaak in ons harte. Ons gee nie al die eer in Jesus naam. Amen. As jy dalk meer oor ons bediening wil uitvind of dalk finansiëel wil saai in ons bediening, kan jy gerus na ons webwerf toe gaan by injesus.co.za. As jy dalk na van ons vorige boodskappe wil luister, kan jy dit ook op ons podcast kry by In Jesus Bybelstudie. En jy kan ook na ons Sondag kerkboodskappe kyk op YouTube onder In Jesus Ministry. Onthou maar net dat in al hierdie gevalle is In Jesus een woord. Geliefde van Jesus, hou jou oog op Jesus en jou neus in sy woord. Shalom.